Goeiedag. Ons onderbreek nou met 'n dringende waarskuwing vir die publiek. Dit gaan oor die spoedige naderende Baliefees. Dis korrek. Volgens ons bronne is daar diegene daar buite wat nog nie hulle kaartjies gekoop het nie. Regtig, het hulle dan nou nie geleer van laas jaar af? Mense, die kaartjies verkoop vinniger as biltong by 'n rugbywedstryd. Presies. As jy nie jou kaartjies koop nie, mag jou enigste feeservaring dalk wees om deur die draadheining te kyk hoe ander mense Waffle Delights geniet. Dink net daaraan. Geen wyn van wynmaker Kwagga vir jou nie. Net jy, jou spyt en die geluid van ander mense wat pret het terwyl jy op die sypaadjie sit en niks doen nie. Moenie die persoon wees wat Maandagoggend by die werk sit en sê, "Nee, ek het toe nie gegaan nie, maar ek het die lives op Facebook gesien met my bakkie pretzels." Shame. So doen jouself 'n guns. Los die verskonings, kontak die nommer op die skerm en koop jou kaartjie en bestel dan sommer ook 'n Bali beker en jou in en om beker ook. Maak seker jy is binne die hekke waar die aksie is. Doen dit vir die sukses van jou sosiale lewe. Doen dit vir jou maag. Koop jou kaartjie. Nou ja, nou dat Helena klaar getraumatiseerd is, kom ons kyk na die sport. Ek het klaar myne gekry. Ek het 3 gekry net vir ingeval. Sien julle by die Baliefees.